Goeiemôre graad 10. Ons het in die vorige les gekyk na Suid-Afrika se ekonomiese groei en ontwikkeling en die historiese oorsig. Vandag gaan ek net verder of ek maak die eenheid 2 klaar en dan begin ons met eenheid 3, die geskiedenis van bankwese en geld. Veeteelt en landbou. Die kenmerke van die landbouwfase van ekonomiese ontwikkeling, baie belangrik, die san en kooi het basisse wapens soos die pijl en boog vir jag gebruik, die Nguni en die Sotho groepe het gereedskap gebruik om die grond te bewerk en wapens vir jag en oorlog maak, hulle was ook bees, skaap en bok wagters. Die mense het landbouprodukte vir hulle self gekweek, maar selde om handel te dryf. Van handel was nie veel sprake nie, en waar dit wel voorgekom het, was dit meestal in die vorm van ruilhandel, so hulle het iets vir iets geruil en nie geld eenheid gehad nie. Daar was geen goed ontwikkelde markte nie. Landbou en jag het grotendeels die ekonomiese aktiwiteit in Suid-Afrika uitgemaak. Daar was 'n klein bevolking op groot grondgebiede, arbeid was skaars, slawe is ingevoer vir bykomende arbeid, en kapitaal was skaars. Die meeste boere het byna alles wat hulle benodig het, self geproduseer. Twee faktore wat ekonomiese groei in die landbou bevorder het. Die Nederlanders kon met die kooi en die san vir grond onderhandel. Volop wild het dit maklik gemaak om te jag. 'N klein mark het ontwikkel vir die verkoop van voedselprodukte aan verbygaande skepe. Die koloniale magte het die markte beskerm. Brittanje het byvoorbeeld belasting gehef op die invoer van Franse wyn ter bevordering van die verkoop van Kaapse wyne aan mense in Brittanje. In die Kaap het plaaslike belastings op invoere die plaaslike produksie van voedsel bevorder. Belastings op die invoer van koring tydens die 1820s byvoorbeeld het boere aangemoedig om koring te saai. Drie faktore wat ekonomiese ontwikkeling in die landbou geknehalter het. Daar was 'n gebrek aan kapitaal, daar was nie genoeg werkers nie, daar was min of geen skole en ander opvoedkundige instellings, die meeste mense het min of geen onderwys gehad. Die meeste gebiede het geringe of geen infrastruktuur gehad nie, die koloniale magte het dikwels markmonopolie gehad, boere byvoorbeeld kon slegs hul produkte aan die Hollandse Oos-Indiese kompanjie verkoop. Ongelyke onhandel het die medikoliale lande het beteken dat die handel grotendeels die koloniale magte bevoordeel het. Boere byvoorbeeld het in Suid-Afrika wol geproduseer en dit na Brittanje uitgevoer. Die wol is daarna in Brittanje tot materiaal verwerk en die duurder materiaal is dan weer terug ingevoer deur Suid-Afrika. Gevolge die ontwikkeling van die landbou het verskeie ekonomiese gevolge gehad. 'N mark het ontwikkel vir landbou implemente soos ploë en waans. Handel het ontwikkel na mate mense landbouprodukte vir kontant verkoop en vervaardigde produkte vir kontant gekoop het. Infrastruktuur soos paaie het gaandeweg ontwikkel en verbeter. Boere het gaandeweg hulle kuddes verbeter. Dit is nou hulle vee. Kommersiële banke is tydens die 1860s gestig, boere en handelaars kon lenings aangaan of hul geld veilig belê. Boerdery het die belangrike bron van inkomste vir Suid-Afrika geword. Dan kyk ons na vervaardiging en dienste. Ons klassifiseer die verskillende ekonomiese aktiwiteite in sektore. Hierdie sektore is jou primêre sektor, wat sy goedere regstreeks uit die natuur verkry, byvoorbeeld vissery, landbou of mynbou, die sekondêre sektor wat die produkte van die primêre sektor prosesseer, byvoorbeeld vervaardiging, konstruksie en verwerking, en die tersiêre sektor wat die dienste verskaf wat die res van die ekonomie benodig, byvoorbeeld vervoer, openbare dienste, water en elektrisiteit, bankdienste en versekerings. In 'n ontwikkelde ekonomie maak dienste die grootste deel van ekonomiese aktiwiteite uit. Volgens hierdie maatstaf kan ons sê dat sekere dele van Suid-Afrika ontwikkelde ekonomieë het. 1. Kenmerke van die vervaardigings- en diensgebaseerde ekonomie in Suid-Afrika.
vervaardiging. Voorbeelde van vervaardigingsnijverhede in Zuid-Afrika is die wat landbouwproducten, soos voedsel en drinkgoed verwerk en motors, chemicalie en elektronische toerusting vervaardig. Vervaardiging vind grotendeels in en om stede soos Johannesburg, Kaapstad, Durban en Port Elizabeth plaas. Vervaardiging in Zuid-Afrika is grotendeels op een paar plekken geconcentreerd. Ons sê dit is gecentraliseerd. Dit is goedkoper en makkelijker om diensten te verskaf aan gebieden waarin vervaardiging gecentraliseerd is. Die vervaardigingssector verskaf werk aan baie mense in die stede en loop dus ook meer werksoekers na die stede. Dienste, nationale en plaaslike regerings is dit dikwels verantwoordelik vir die verskaffing van elektrisiteit, vervoer en posdienste. Toch kan owerhede baie van hierdie dienste in 'n laterse stadium privatiseer. Telkom, die Suid-Afrikaanse lugdiens en Spoornet is byvoorbeeld gedeeltelik geprivatiseer. Soms word semi-staatsinstellings of vennootskappe tussen die owerheid en die private sektor tot stand gebring. Baie mense kan nie die volle prys van die dienste wat hulle nodig het betaal nie. Byvoorbeeld die meeste mense kan nie dit bekostig om na 'n privaat dokter te gaan of om hul kinders na privaat skole te stuur nie. Die regering moet hierdie dienste verskaf aan mense wat dit nie andersins kan bekostig nie. Die regering moet ook dienste verskaf soos polisieering, wetstoepassings en militêre verdediging wat nie volgens kommersiële beginsels bedryf kan word nie. Byvoorbeeld indien sulke dienste volgens kommersiële beginsels bedryf sou wees, sou dit vir ryk mense moontlik wees om die guns van howe te koop. So hulle kon hulle net sowel soos half omgekoop het. Faktore wat die ekonomiese ontwikkeling van dienste bevorder het. Die ekonomie het sterk gegroei sedert Suid-Afrika in 1994 het demokratiese demokrasie geword het. Die handel en kommunikasie wese het 'n bloeityd beleef nadat sanksies opgehef is. Ons infrastruktuur het ontwikkel en ons kan nou deel hê aan die inligting en dienssektore van ander lande. Byvoorbeeld Suid-Afrika is nou 'n gewilde bestemming vir internasionale konferensies. Suid-Afrika lok ook nou meer internasionale toeriste as ooit tevore en die globalisering van handel en inligting het ons die geleentheid gegee om dienste soos bankwese, versekering, medies en tandheelkundig, onthaal, vervoer, kommunikasie en navorsing sodanig te ontwikkel dat dit meeding met dienste van ander lande. Faktore wat die ekonomiese ontwikkeling van dienste geknielter het, daar is nie genoeg opgeleide werkers nie, te veel geskoolde werkers verlaat die land as deel van die breindrein. Die hoë voorkoms van misdaad en korrupsie is van die hoofredes waarom geskoolde werkers die land verlaat. Suid-Afrika word 'n duur plek om sake te doen. Mense en ondernemings het beskerming nodig teen kriminele en arbeidskoste is hoog vergeleke met die van ander ontwikkelende lande. Globalisering het baie dienste geskep wat mededingend oor die internet verkoop word. Hulle ding regstreeks mee met Suid-Afrikaanse maatskappye wat dieselfde dienste aanbied, maar wat dikwels duurder en van swakker gehalte is weens gebrek aan skaalbesparings. En laaste, baie Suid-Afrikaners is nie voldoende opgelei of geskool om dienste van topgehalte te verskaf nie. Baie werksgeleenthede gaan dus vir hulle verlore. 3 gevolge van die ekonomiese ontwikkeling van dienste in Suid-Afrika. Ons ekonomie begin al meer lyk soos die van 'n ontwikkelde land. Suid-Afrika loop baie meer internasionale toeriste en sakelei as tevore en die uitbesteding aan dienste soos skoonmaak en onderhoud dienste skep geleenthede vir baie nuwe ondernemings. Dan kyk ons na eenheid 3, die geskiedenis van geld. Baie lekker eenheid, baie maklik en daar is ook 2 lang vrae daar uit. As ons kyk na die geskiedenis van geld, die oorsprong van geld, van waar af kom geld. Alle vroeë gemeenskappe het goedere en dienste verhandel deur ruilhandel en gaandeweg die voordele van 'n betaalmiddel ingesien. Vroeëre betaalmiddels was beeste, minskulpe en ander waardevolle items.
Metaalmunte het ontstaan omdat dit makkelijker was om hulle saam te dra. Regerings het betrokke geraak by die maak van munte om hulle meer authentiek te maak. Deesdae word munte van koper, nikkel en brons gemaak. Elke land het ook sy eie geld, bekend as sy geldeenheid. Banknote het oorspronklik 'n hoeveelheid goud in 'n bank verteenwoordig en kon vir goud geruil word. Dit was bekend as die goudstandaard. 2. Inheemse en vroeë Afrika geld. Inheemse geld het ontwikkel uit die gebruik van beeste, krale, volstruis, eierdoppe en materiaal. Ivoor en goud is waarskynlik ook gebruik. Talle metaalmunte is opgespoor op verskillende plekke in Afrika, Zimbabwe, die Mariko en in die Oos-Kaap. Koloniale geld. Toe die Kaap gevestig is as hawe wegstasie, is baie verskillende munte gebruik, onder meer Nederlandse guldens, Spaanse dollars en 'n silwer riaal vir gebruik in Hollandse handel. In 1705 het die Nederlandse owerhede aan die Kaap, die Kaapse Rus, Riksdaalder in gebruik gestel as die standaard geldeenheid. So dit was die Kaapse Riksdaalder, dit was die geldeenheid in Suid-Afrika of in Kaapstad toe gewees. Imperiale geld, in 1806 het Brittanje beheer van die Kaap oorgeneem, in 1826 het die Britte die sterling naast die Riksdaalder as verdere geldeenheid in die Kaap ingestel. Na die Anglo-Boereoorlog het die Britse geldeenheid die amptelike geldeenheid van Suid-Afrika geword. Na 1824 is die sterling aanvaar as die enigste wettige betaalmiddel in die Kaapkolonie en Natal. In 1886 het die Onafhanklike Republiek en die Transvaal besluit om sy eie goue munte te mint. Goue en silvermunte is in Pretoria gemint en in 1893 is kreerponde gemint. Die Unie van Suid-Afrika het in 1910 tot stand gekom en die sterling het die wettige betaalmiddel oor die hele Suid-Afrika geword. Die Suid-Afrikaanse Reservebank is in 1921 gestig en het pondnote gegrond op die goudstandaard gedruk en uitgereik. In 1932 het Suid-Afrika die goudstandaard laat vaar, maar steeds goue munte uitgereik as versamelaars en beleggers items. Nou kyk ons na die geskiedenis van die bankwese in Suid-Afrika. Baie belangrik kan as 'n lang vraag gevra word. Geld het 'n instrument geword waarmee rykdom vergader is, as ook 'n middel vir betaling. Banke het ontwikkel as 'n plek vir die veilige bewaring van oorskotgeld en as gelduitleners. Rente word verdien deur mense wat geld belê het en verhaal van mense wat geld leen. 1. Die Lombard Bank. Baie belangrik. Die Lombard Bank was die eerste in Suid-Afrika en is in 1793 deur die Wok in Kaapstad gestig. Die Lombard Bank was 'n staatsbank en het ook geldvoorskotte van die Wok ontvang. Die hooffunksies van die bank was om genoeg geld beskikbaar te maak, geld uit te leen en om verbandlenings op onroerende eiendomme toe te staan. Dit het nie spaarrekeninge aangebied nie. 2. Privaat banke tussen 1836 tot 1861. Die Kaap, die Goeie Hoop Bank is in 1836 gestig en was Suid-Afrika se eerste private of kommersiële bank. Ander privaat banke bekend as distrikbanke gefinansier deur plaaslike individue het hierop gevolg. Die hooffunksies van distrikbanke was om spaar en kredietfasiliteite te bied aan mense wat op die dorpe en in die distrikte gewoon het. Hierdeur het hulle bygedra tot die ekonomiese ontwikkeling van die distrik. Teen 1860 het tekortkominge in kredietbestuur, buitensporige lenings en kapitaaltekorte dit vir die meeste van die distrikbanke onmoontlik gemaak om met die groter imperiale banke mee te ding. 3.
imperiale banke. Naarmate die ekonomie sterker ontwikkel het, het imperiale banke ontstaan. Die eerste imperiale bank was die London Bank of South Africa. Standard Bank is in 1862 gestig. Die distrikbanke kon nie met die imperiale banke meeding nie. Tussen 1863 en 1864 het Standard Bank 5 distriksbanke oorgeneem. Standard Bank het 'n belangrike rol gespeel in die diamantstormloop van 1871. Met die ontdekking van goud in 1886 het die bank sy werksaamhede na die Witwatersrand uitgebrei. Teen 1889 het Standard Bank 76 takke in Suid-Afrika gehad. Teen 1920 was daar 5 belangrike banke in Suid-Afrika. Die Stellenbosch Distrikbank, die Nederlandse Bank en Kredietvereniging van Suid-Afrika, gestig in Amsterdam in 1888 en is dan later bekend as Nedbank, soos wat ons hom vandag nog ken. 3, die Nasionale Bank van Suid-Afrika, die herdoop na Barclays Bank of London en nou Eerste Nasionale Bank. Standard Bank van Suid-Afrika en die African Banking Corporation. 4, die belangrikheid van kommersiële banke in die ekonomie. Kommersiële banke aanvaar deposito's wat onttrek kan word per cheque, debietkaart of elektroniese geldoordrag en leengeld uit in die vorm van lenings en oortrokke fasiliteite. Bougenootskappe funksioneer soos banke, maar spesialiseer in huisverbande. Daar is baie verskillende banke finansiële dienste aanbied. Hulle word deur die bankwet gereguleer. Ons kyk nou gou vinnig na die twee langvrae wat hier uitkom. En bespreek die geldgeskiedenis van bankwese in Suid-Afrika met die klem op vroeë ontwikkeling, private banke en imperiale banke. En na jou mening, hoe het tegnologie die tradisionele bankaktiwiteite van kommersiële banke verminder? Die ontwikkeling van geld het dit nodig gemaak dat instansies gevestig word om finansiële transaksies te hanteer. Vroeë ontwikkeling, die goudsmere was die eerste finansiële instansie. Hulle het goud in veilige bewaring gehou. Die eerste bank was die Lombard Bank, wat gestig is in 1793 en dit was besit en beheer deur die regering. Die doel was om geld te voorsien in die tyd van ernstige tekorte. Hulle leen slegs geld aan diegene wat voldoende sekuriteit kan verskaf, byvoorbeeld land of goud. Hierdie bank open distriktakke om voorsiening te maak vir die vraag en lenings in landelike gebiede. Dit sluit in 1942. Private banke. Die eerste privaat bank is gestig in 1836 in Kaapstad. Meer banke is gestig in die Kaapkolonie, Natal en die Vrystaat. Dit was private distrikbanke wat besit en bestuur was deur plaaslike mense. Die belangrikste funksie van die banke was om spaargeld te ontvang, uitreik van banknote en krediet aan kliënte toe te staan. Teen 1861 was daar alreeds 27 private banke. Daar was geen beperking op die uitreiking van note nie. Nou kyk ons na imperiale banke. Was imperiale banke omdat hoofkantore internasionaal was. Meeste private banke is oorgeneem deur imperiale banke. Kapitalistiese aard van die Suid-Afrikaanse ekonomie. Baie takke word geopen in Suid-Afrika. Die London Bank van Suid-Afrika open in 1861. En die Standard Bank of British South Africa is geopen in 1862. Hulle het groot bedrag kapitaal en hul bedrywighede is behoorlik uitgevoer. In 1927 is slegs 4 verskillende banke oor. Standard Bank, Barclays Bank, Nederlandse Bank, Netcor en die Stellenbosch District Bank. Addisioneel, hoe tegnologie die tradisionele aktiwiteite van kommersiële banke verminder. Met tegnologie het elektroniese bankdienste die gerieflik gemaak om banktransaksies te doen. Dit het begin met die gebruik van OTM's en sluit in telefoonbankdienste, direkte rekeningbetalings, elektroniese geldoordragte, selfoonbankdienste en online bankdienste in. E-bankwese laat bankkliënte toe om besigheid te doen via die internet.
die bank is nie meer die belangrikste gebouw wat jy besoek nie, en bankwese kan nou 24 uur per dag gedoen word. Aan die begin van 2010 het 4 hoofbankgroepen die Suid-Afrikaanse bankwese gedomineer. Hulle was Absa, Eerste Nasionale Bank, Netcor en Standard Bank. Bespreek volledig wat die rol en funksies van handelsbanke in die ontwikkeling van die ekonomie in Suid-Afrika was en gee 'n kritiese evaluering van die belangrikheid van die Suid-Afrikaanse Reservebank. Die addisionele vraag baie belangrik kan as 'n 8-punt vraag en enige vraag sal ook gevra word. Ons kyk na die inleiding. Banke is die skakel na alle ekonomiese aktiwiteite. Die moderne bankwese word deur die voortdurende verbetering van die funksies gekenmerk. Hoofdeel, banke is die tussengangers wat uitleners en leners van geld bymekaar bring. Banke is die veilige bewaarders van geld. Banke voorsien fasiliteite waar mense geld veilig kan stoor. Banke ontvang en stoor deposito's waarop rente betaal word. Hulle hou buitelandse valuta reserves. Betalings kan van een bankrekening na 'n ander bankrekening oorgedra word. Banke kry wins uit 2 bronne, naamlik verdien rente op lenings en oortrokke bankrekeninge. Banke leen geld aan besighede wat wil uitbrei. Hulle spreek die gemeenskap en se sosio-ekonomiese kwessies aan deur finansiële onderrig te voorsien. Banke staan studielenings toe en gee so geleentheid aan mense om verder onderwys en opleiding te verkry. Banke verhoog die moontlikhede vir beter geleenthede deur beurse en lenings te voorsien en banke is betrokke by gemeenskapsprojekte byvoorbeeld sport en kuns. Dan addisioneel die evaluering van die belangrikheid van die Suid-Afrikaanse Reservebank. Die Suid-Afrikaanse Reservebank is 'n sentrale bank wat die aktiwiteite van ander banke beheer. Dit was in 1920 deur die Geld- en Bankwet gestig. Dit het die alleenreg om banknote en munte uit te rig. Die Suid-Afrikaanse Reservebank is die bankier vir ander banke. Ander banke leen geld by die Suid-Afrikaanse Reservebank. Dit is ook 'n staatsbank omdat dit die monetêre beleid opstel. Die Suid-Afrikaanse Reservebank is bewaarder van goud en buitelandse reserves en die Finansiële Dienste Raad hou toesig oor finansiële instansies soos versekerings en beleggingsmaatskappye. Baie dankie graad 10. Maak asseblief my seker dat jy hierdie 2 lang vrae mooi opsom in jou skrif en dan ook so eenheid 2 se werk waarop waarmee ons aangegaan het vandag. Lekker dag verder, tot ziens.